Ons wil by hierdie geleentheid na 'n belangrike onderwerp kyk en dit is die 10 gebooie. Dink jy die 10 gebooie geld nog vir ons in ons dag, net soos in die Ou Testament? Ek het iemand gevra, verskillende mense oor hulle opinies. En een persoon het gesê, ja, dit is baie belangrik vir ons lewe om vir ons die rigting te gee en vir ons te wys wat is die regte pad. Toe vra ek vir hom, kan jy vir my die 10 gebooie opnoem? Toe sê hy, nou vra jy my bietjie vas. Ek dink daar is ene oor jy mag nie egbreek pleeg nie. So toe kon hy nou nie meer sê as dit nie. Toe sê ek nou so bietjie stout, toe vra ek vir hom, nou kan jy 10 soorte bier opnoem. Toe noem hy hulle net so een na die ander ene op. So dis 'n interessante onderwerp om 'n slag bietjie te kyk. Wat ter rol speel die 10 gebooie in ons lewens vandag? Vroeger was daar gereeld in die kerk, deel van baie kerke se liturgie was gewees om eers aan die begin die 10 gebooie te lees, dan jouself te ondersoek en te sê, is ek gehoorsaam aan al 10 hierdie gebooie? Het ek ergens in hierdie week gestruikel wat een van hulle betref? En dan het ek my skuld bely en ek het met die Here reg gemaak en daar was 'n tyd van vryspraak en vergifnis gewees. So, dit het 'n belangrike rol op 'n stadium in ons lewe gespeel, maar vandag is ons nou meer 'n permissiewe tyd, sê hulle, wat ons is nie meer so gebonde aan reëls en verpligtinge. Dis deel van 'n ouer bedeling. So in ons dag is ons nie meer so streng op reëls gefokus nie. Ons leef in elk geval in die geestelike tydperk van die genade. Nuwe Testament is die genade tyd. God sien sonde oor. God vergewe sonde. Ja, God hou dit nie teen ons nie. Hy het vir ons sonde gesterf. Hy vergewe ons sonde. So ons hoef nie bekommerd te wees oor sonde meer nie. En die hele ding oor hel en straf en oordeel, dis so 'n bietjie 'n bangmaak storie. Is nie meer regtig so ernstig vir ons dag nie. En sonde is ook nie so 'n ernstige ding meer nie. Ons is tog maar almal sondaars. En God is mos genadig. Beteken eintlik in mense se siening, God is een wat sonde oorsien. Hy is nie meer ernstig daaroor nie. Hy is 'n liefdevolle God. So, as hy in die Bybel staan, in die Ou Testament, jy mag sekere dinge nie doen nie, jy doen dit. God is 'n God van liefde, hy sien dit oor. Hy verstaan, ons is sondaars. Ons is almal sondaars. Nou, voor ons oor hierdie onderwerp verder praat, wil ek jou uitnooi om ons te skakel. Ja, goed, jy kan ons eintlik net kontak met WhatsApp. Ons nommer hierso is 079-195-1586. En jy is baie welkom om vir ons 'n boodskapie te stuur of ja, dankie vir elkeen wat ook 'n boek bestel het oor die Heilige Gees by hierdie nommer. Ons vertrou dit het reeds by julle uitgekom. En ons gebed bly maar vir elke boek wat uitgaan dat die Here deur daardie boek lewens sal verander. Mag dit waar wees ook in jou lewe. As ons ook vir jou wil herinner aan elke Sondag en die week se uitsending op Keerpunt, op verskillende platforms, op TBN, DStv, op Kruiskyk, op YouTube, dan wil ek vir jou uitnooi ook op AfriForum TV, dat jy na die kanaal kan gaan, die YouTube kanaal, waar al hierdie boodskappe beskikbaar is. So, jy kan hierdie ene ook hierna dadelik daar gaan kry, kan dit weer luister, jy kan dit aanstuur vir ander, en volg ons op sosiale media. Bid saam met ons dat elke boodskapie wat uitgaan, elke dag, mense se harte sal raak en roer en verander. Op Instagram, Facebook en op X, volg ons gerus. En bid saam met ons dat mense se lewens sal verander. Wat 'n wonderlike manier om by mense uit te kom, van wie ons hoor, mense van oorsee wat inskakel op YouTube, mense wat op afgeleë plekke, op plase is, wat nie meer kan kerk toe gaan nie, mense wat voor hulle kerk toe gaan, eers nog luister die 7 uur boodskap op DStv, op 'n Sondag. So, ons is opgewonde omdat die Here besig is om te werk en ons sien hoe dat hy voorsien in die finansies en hoe hy voorsien in elke behoefte, sodat hierdie getuienis en hierdie werk kan voortgaan. Ons dank die Here vir elkeen van julle wat ook saam bid.
En as jy wil elke dag hierdie boodskapies ook op jou foon ontvang, hierdie sosiale media boodskappe, laat weet ons net op hierdie telefoonnommer, wat ook aan die einde weer sal verskyn. Nou, ek het gesê, ons het onduidelikheid in ons dag oor wat 'n rol speel die 10 gebooie. Kyk, in die Ou Testament was dit duidelik. Nee, daar was ernstige straf en oordeel gewees wat ons van lees as mense die gebod van God oortree het. Ons weet van Sodom en Gomorra, ons weet van die oordeel van God wat oor hulle gekom het, ons weet van Noag in sy tyd, hoe die oordeel oor die mense van daai tyd gekom het. Ja, ons weet dat die wette deur God se vinger, as dit ware, op klip gegraveer is. En hoe daardie 10 gebooie op kliptafels in die allerheiligste, in die ark van God, in daardie kus wat deur die engele simbolies beskerm en bewaar word, dat die 10 gebooie daar geberge is. Dit het baie groot gesag gehad in die Ou Testament. Nou is die vraag net, hoe moet ons daaroor dink in die Nuwe Testament? Mense het baie opinies, en mense glo ons vandag enige ou wat op Ernster, op Google ietsie sê, of mense wat in praatjies by braaivleise goedjies sê, maar wat sê God hieroor? Is die 10 gebooie vir ons vandag nog van toepassing? Kom ek wys vir jou wat Jesus gesê het. Mense kan nou maar hulle opinie sê, en mense kan nou maar so sê, en dis sê, maar wat het Jesus gesê oor die 10 gebooie? Kom ek lees vir jou wat hy in Matteus 5 vers 17 sê. Moenie dink dat ek, hoofletter Jesus, dat ek gekom het om die wet, die 10 gebooie, of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles voleindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van God, in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Jesus sê, die Ou Testamentiese 10 gebooie is net so geldig vir ons vir vandag. En wie durf waag om dit te verander, of vir iemand nog so te leer, en te skryf, en te filosofeer, en te argumenteer, en slim praatjies te maak, sal die minste in die koninkryk van God wees. Wat 'n verskriklike woord, sê Jesus. Hoe belangrik is dit om die 10 gebooie te handhaaf, te gehoorsaam? God sê wat verkeerd was in die verlede, is verkeerd in ons dag. Is nog steeds verkeerd. God het nie van opinie verander nie. Sonde is sonde. En as iets teen God se wil is, dan bly dit ook in die Nuwe Testament teen sy wil. Of mense dit nou meer goed praat, en of hulle sê, dit is nou maar hoe ons tyd is, en dit is nou maar meer algemeen, en almal doen dit. Al steel almal, sê God, dis verkeerd. Al lieg wie ook al, dit bly sonde. Al gebruik wie ook al die naam van die Here uitlik, God sê dis sonde. Wie nie sy ouer eer, sy vader, moeder, dis sonde. Egbreek, diefstal, dis sonde. Moord, haat, woede, dis sonde. Belangrikste van al die gebooie is natuurlik die eerste 4 wat alles dui op ons verhouding met God. Is God eerste in jou lewe? Is hy die belangrikste? Het jy dalk 'n afgod? Is iets anders belangriker vir jou as God? Dis waaroor die 10 gebooie gaan. Eer jy God bo alles? Gehoorsaam jy hom bo alles? Of is daar nou 'n ander God in jou lewe? Is jy ek, eie ek, jou ego, jouself? Is jy die belangrikste in jou lewe?
doen jy eerder wat jy wil, as wat jy doen wat God sê. Redeneer jy met God en dan glo jy jouself, of glo jy wat God sê in sy woord. Hy sê nie 'n jota of 'n titel, is baie vertalings, né? Nou 'n jota is die kleinste lettertjie in die wet, in die Hebreëse geskrifte. En 'n titel is daai kolletjie. So ek amper sê nie 'n komma of 'n punt. Sê Jesus, moet jy eers probeer verander aan die wet nie. Hy sê, ek het eintlik gekom om dit 'n dieper betekenis te gee. Julle sê, jy mag nie doodmaak nie. Maar ek sê, as jy woede en haat in jou hart teenoor iemand dra, is dit reeds sonde, is dit reeds moord, wat in sy gedagtes dink en begeer, en hier in jou gedagtes te toelaat, om onrein gedagtes te vertroetel, dis reeds egbreek. Kan jy sien, Jesus vat dit baie dieper. Jesus is so ernstig oor sonde, as wat kan kom. Jy moet nie daaroor twyfel nie. Ja, het is waar dat die ou tradisionele wette, die volksgebruike, die tradisies van die Jode, is nie meer vir ons vandag so van toepassing nie. Die morele wette, die 10 gebooie, is absoluut net so geldig. Maar die seremonies oor hande was op 'n sekere manier, met die water seker, die reinigingsprosedures, die koswette, ja, hulle het nie yskaste gehad nie, versigtig wees, jy moet nie varkvleis eet nie, masels en al die gevare. Dit was goeie reëls vir die woestynsituasie, dit was goeie reëls vir hulle omstandighede, die gebruike om jou nie te besoedel en rein te bly, dit was die manier hoe hulle gesond kon bly. Dit was alles seremoniële wette. En daai seremonies het verbygegaan met Christus se koms en sy kruisiging. Jy weet, dis soos 'n skaduwee, sê die Bybel. Daai lammers wat geslag is, daai offers wat gebring is, daai seremonies wat gehandhaaf was, het eintlik, dis soos iemand wat agter hier om die huis kom. Jy sien hom nog nie, maar jy sien die skaduwee val van daai kant. Hier kom iemand aan, jy sien daai persoon se skaduwee, en dan kom Jesus, die lam van God. Jy sien die lammers, en dan sien jy die lam van God uiteindelik in volle heerlikheid op Golgotha, en hy sterf en hy staan op uit die dood, en hy oorwin en hy leef om vir ons ook te verlos. Dis nie meer geldend, al hierdie seremonies nie, en al die offergebruike, en al die reinigingsgoed, ook rondom besnydenis, en al daardie ander wette, dis nie meer geldend nie. So ook die juridiese wette, hoe hulle reëlings getref het, oor optredes en regspraak. Net so ook, is daar wette gewees in daai tyd, wat nie meer vir ons geldig is nie. Dit was bloot seremonies, dit was tradisies, maar wat die morele wet betref, dit kan nie verander word nie. Dit moet ons weet, dit staan steeds vas. Die morele wette het Jesus gesê, wat in die Ou Testament staan, wat jy nie mag doen nie, mag jy in die Nuwe Testament ook nie doen nie. Nou, ek wil graag vir jou wys, juis omdat mense so redeneer, dat in die Nuwe Testament is hierdie wette nie meer geldend nie. Ek wil vir jou wys, dat al hierdie wette, al 10 gebooie, word in die Nuwe Testament herhaal, bevestig en toegepas. So, as jy nou saam met my kyk na een vir een van hierdie wette, dan sal jy sien dat die Bybel baie ernstig vir ons wil verduidelik. Dat al 10 gebooie is geldend vir ons in ons dag. Kom ek wys net vir jou 'n bietjie. Die eerste gebod weet ons waaroor gaan dit, né? Die eerste groot gebod gaan oor dat ons die Here moet lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, ons hele verstand. Dis die samevatting van jy mag nie ander gode hê nie. Nou, as jy mooi gaan kyk wat ons lees, dat ons net een God mag aanbid, dan is dit juis wat gebeur toe die duiwel vir Jesus aan die begin van sy bediening kom lastigval en probeer verlei om teen hierdie gebod op te tree. Hy probeer dat Jesus, een van die gebooie,
sou ongehoorsaam wees aan. Buig voor my. Ek gee vir jou al hierdie koninkryke. Nee, sê Jesus, daar staan geskryf, jy mag die Here jou God alleen aanbid en geen ander God nie. Kan jy sien dat dit in die Nuwe Testament, in Jesus se tyd, is dit steeds 'n geldige wet. Daar's een God. En Matteus 4 vers 10 sê, jy moet hom alleen aanbid. En daarom waarsku hy teen afgode. As ek nou, wat is afgode in ons tyd? Jy mag geen ander afgod hê nie. Is dit 'n goue kalf? Dis miskien die goud. Maar hy kom in baie gestaltes voor. Gierigheid, sê die Bybel, is 'n afgod. Mense wat eerder iets anders bo God stel, myself, my drange, my welis, my begeertes, maak nie saak wat die Bybel sê nie, maak nie saak wat God se wette sê nie. Ek het 'n eie God, my afgod. Luister 'n bietjie wat sê Efesiërs 5 vers 5. Dit moet julle goed besef, iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe, of 'n gierigaard is, want gierigheid is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Hy sê, daar's ander goed wat afgode is. Jy moet weet, as gierigheid, geldgierigheid, jou beheer in jou besluite, of onsedelike gedagtes en dinge optredes. Jy moet weet, as hierdie goed jou lewe begin beheer, ontug, seksuele onreinheid, dit word jou God, dis 'n afgod. Efesiërs 5 vers 5 sê dit vir ons. En dan het jy nie deel aan Christus en aan God nie. Wat is die derde gebod? Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie. Jy moet God eer. Die manier hoe jy oor hom praat. Jy moet nie sy naam sommer ligtelik gebruik nie. Jy moet nie sy naam beswadder en besoedel nie. Wat is 'n geselskappe? Wat is 'n manier van praat? Hoe reageer jy? Hoe tree jy op? Eer jy die naam van die Here? Luister 'n bietjie wat staan daar in Jakobus 2 vers 6 en 7. Maar julle behandel die arme man met minagting. Is dit nie die rykes, deur wie julle uitgebuit word nie, en is dit nie hulle, deur wie julle voor die hof gesleep word nie? Is dit nie hulle, wat die goeie naam skend van hom, van Jesus, van God, aan wie julle behoort nie? Daar is die antwoord. Hy sê, hierdie mense, kyk wat doen hulle. Hulle skend die Here se naam. Dis sonde. Die Bybel bevestig dit in die Nuwe Testament. Nou, as jy dink oor die volgende ene, eer jou vader en jou moeder, dis baie duidelike herhaling van hierdie wette in die Nuwe Testament. Ek lees vir jou Lukas 18 vers 20. Situasie waar Jesus vir daai jong man vra, wat hy wil weet, wat moet ek doen om in die hemel te kom? Jesus sê, wat is die gebooie? Hoe moet 'n mens lewe? Hy sê, jy ken die gebooie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis gee nie, eer jou vader en jou moeder. So Jesus herhaal hierdie gebooie. Hy sê, jy weet wat staan in die 10 gebooie, jy weet wat is God se wil, jy weet wat is reg en verkeerd, hier staan dit. Jy ken die 10 gebooie. Dis vir jou duidelik. Hier kan jy weet, Lukas 18 vers 20, herhaal Jesus dit, en herhaal dit later weer, hierdie 10 gebooie, of van hulle. Nou, interessant dat eer die Sabbatdag, dat jy dit heilig, kom ook in die Nuwe Testament voor. Daar staan byvoorbeeld Jesus se gewoonte, Lukas 4 vers 16 en 23, Lukas 23 vers 36, staan hierdie twee dinge oor die Sabbat. Jesus se gewoonte was om op die Sabbatdag na die sinagoge, kerk toe te gaan. Dit was sy gewoonte. Dit was op die Sabbatdag gebeur. Dit is 'n dag waarin selfs Jesus kerk toe gegaan het, om afgesonder het in die Here se teenwoordigheid, tyd gemaak het om na God te luister en die skrifte beter te leer ken.
En dan lees ons by die begrafnis van Jesus, wat lees ons? Ons lees by sy begrafnis, dat daar staan, dat die vroue nie op die Sabbatdag wou gaan om hom te salf en te balsem nie. Soos hulle gewoonte was, staan daar, het hulle op die Sabbatdag gerus. So in die Nuwe Testament is daar ook 1 uit 7 dae wat gerus word. En ons sien hoe Jesus ook hierdie dag verander het na die eerste dag van die week, toe hy aan hulle verskyn het, en by die uitstorting van die Gees en elkeen van hierdie spesiale geleenthede. Steeds 6 dae werk, maar 'n 7de dag aan die Here afsonder en tyd maak vir hom, en nie vir jou eie dinge nie. Nou, steel, sê die Bybel nog iets, dit is mos 'n moeilike tyd waarin ons lewe nou, mens, daar's mense wat niks het nie, hulle het seker rede om te kan steel by die wat so baie het. Nee, luister wat sê Petrus. Hy sê in 1 Petrus 4 vers 15, as een van julle ly, swaar kry, moet dit nie wees omdat hy 'n moordenaar is, of 'n dief is, of 'n misdadiger, of 'n kwaadstoker nie. Jy sien die Bybel herhaal hierdie is sonde. Hy sê, dit hoort nie by Christen nie. Julle moet liewer swaar kry, omdat julle vir Christus opstaan, né? En julle kry weerstand, omdat julle so toegewyde lewe, en julle omdat julle Christus volg. Maar julle moenie in die moeilikheid kom, omdat julle gesondig het, deur 'n dief te wees, en te steel, 'n misdadiger te wees, en kwaad te stook nie. Nou, wat is die volgende een? Ons ken hierdie volgende 2, het ek nou ook aangehaal, Matteus 5 vers 21 tot 22, waar hy sê, julle sê, moenie moord pleeg nie. Maar ek sê vir julle, sê Jesus, hy wat vir sy broer uitskel vir 'n idioot, en wat woede en kwaad in sy hart teen sy broer omdra, het hom reeds doodgemaak, het reeds moord gepleeg, in sy hart. So ek en jy moet verstaan, dat Jesus vat dit dieper, hy sê, as daar haat en woede in jou hart is dit reeds sonde. Die 10 gebooie kla jou reeds aan, dat jy moet weet, hier is iets wat nie reg is in jou lewe nie. En jy weet wat die 10 gebooie is. Die 10 gebooie wys vir jou soos 'n spieël. Hier is 'n vuil kol, maar jy sien dit nie, totdat jy in die spieël kyk, en dan sien jy hierdie vuil oliestreep of modderstreep op jou gesig. En dan gaan jy, en dan maak jy dit skoon, en dan was jy dit af. So die 10 gebooie wys vir jou waar daar dinge is wat vuil strepe op jou kleed is, en dan gaan was jy dit, en jy maak dit skoon. Jy gaan na Jesus toe, vir vergifnis. Selfe wat ons lees, is ook waar vir die egbreek. Ek het ook na daai teks verwys, in Matteus 5 vers 27 tot 28, waar Jesus sê, weet jy, egbreek begin in jou kop, waar jy plek gee vir onreine gedagtes en planne en begeertes. Hierdie verkeerde sondige fantasieë. Hy sê, want dit gaan oor tot 'n daad naderhand. Hy sê, maar dit bly sonde, daar waar die saadjie reeds geval het in die begin. Daai saadjie is 'n sonde, is 'n onkruidsaad. Dis reeds sonde. So Jesus het oor egbreek, oor moord baie duidelik gepraat. Hy het oor steel gepraat. Hy het oor lieg gepraat. Sal ek vir jou net wys wat sê hy oor leuns. Hy sê, en dis nou nog noem hy 'n klomp ander ook by Matteus 19 vers 18 tot 19. Watter gebooie bedoel u? Vra hierdie man. Hy sê, het hy vir Jesus gevra. Jesus het gesê, dit, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie, daar kom hy, vals getuienis aflê nie, eer jou vader en jou moeder, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Kan jy sien? Al hierdie gebooie kom by jou voor. Moenie lieg nie, moenie valse getuienis aflê nie. Moenie verkeerde dinge begeer nie, is die laaste gebod, né? Daar staan in Romeine 7, wat is dit dan wat ons tot voltrekking bring? Dat die wet van Moses sonde is? Nee, beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet dit nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Dit is duidelik. Die Bybel onderstreep in die Nuwe Testament, die 10 gebooie, elkeen, een vir een, jy het dit nou hier gesien. Nou, hoe maak 'n mens? Ons is almal sondaars. Romeine 3 vers 23 sê, ons het almal gesondig.
En daarom gaan nie een van ons kan sê, ek het nog nooit 'n sonde gedoen, nooit 'n gebod oortree nie. Die vraag is eerder, hoe kan jy van jou sonde verlos word? Jy daai vuilmerk sien, ons het almal vuilmerke. Ons kan na Jesus toe gaan. Hy kan dit vergewe. En hoe gaan ons oorwin? Jesus kan skoon was, maar hy kan ook deur sy gees vir ons oorwinning gee. Luister wat sê die boodskap in Romeine 8 vers 2. Dit alles is aan die Heilige Gees te danke. Sy nuwe wet waarborg nou splinternuwe lewe in Christus Jesus vir my. Die Gees maak my vry van die neerdrukkende wet van die sonde en die dood. Hy breek daardie magte se houvas op my lewe vir altyd. Hoe gaan jy sonde oorwin? Die Heilige Gees gaan jou krag gee. Hy gaan vir jou oorwinning gee. Sal ons vir hom vra om dit te doen. Here Jesus, kom wys vir my as daar sonde in my lewe is. Ek wil nie teen u wil en u wette oortree nie. Ek wil u verheerlik deur gehoorsaam u te dien en te volg en u hart bly te maak. Here, kom wys my as daar sonde is. Kom help my om dit met u reg te maak. En Heilige Gees, kom neem die beheer van my lewe, sodat ek oorwinning oor sonde sal kry. Nie in my krag nie, maar deur u Gees. Jesus, laat u Gees my hart vervul en u bloed my hart reinig. Dankie daarvoor. Amen.